Ek het hierdie van Temu af bestel, so kom ons kyk wat ek actually ontvang het. Ek is baie nuuskierig. Oh wow. Ek het hierdie wit bestel. Ek weet hulle het ander kleure ook beskikbaar. En wat nice is van hierdie, hy is regtig 'n baie lekker size en ek gaan verwys, hy is so, dis 'n fake PU leather en dan aan die agterkant is dit soos 'n waar dit nie kan beweeg, wil ek amper sê op die tafel nie. So wat lekker is, is jy kan dit areas waar jy op mors of jy hoef nie dit net as 'n desk mat te gebruik nie. Jy kan dit vir multi-purposes. So ek byvoorbeeld waar ek my make-up doen, sit ek dit op die tafel sodat my make-up nie mors nie, of letterlik jy kan dit op enige plek gebruik. So ja, hulle is beskikbaar op my website, gaan loer 'n bietjie daar. Ja, en dan ek sal dit definitief recommend. Ek het net hierdie wit beskikbaar. So ja, hulle is baie nice. Sal ek dit aanbeveel? Definitief.